Guys, ek moet vir julle een ding sê. Vaaldam het vir ons ore aangesit vandag. Connie blank. Hy kry vandag die blank trofee. Connie. Connie, don't be like so. Hy kry vandag die blank. Ja, hy is bietjie bedroef. Hy kry die blank trofee vandag. Ja. Al wat ek kan sê is ek het darm enige land, een run en toe kom hy net hier voor af. En check wie het ek hier saam met my, die TikTok visvang tannie. Ons het hom, julle, ons het hom. Dis 'n maddy op oppak. Ons het hom, maar dit was op Loti en Oxblood gewees. At least is dit 'n foesie. So sy het darm nie geblank nie. Arme Connie, ons sal hom maar weer moet bring sodat hy darm ietsie kry. Maar soos gewoonlik stel Oranjewil Holiday Resort nie teleur nie. Dit was lekker om hier te hengel. Die water is baie vol, is baie diep hierso. Maar all in all 'n lekker dag, lekker uit, lekker om te sit en gesels langs die dam. Dit is winter, guys, so visvang is moeilik. Is wat kan 'n mens sê? Maar ons is darm nie leë hande huis toe nie en dis die belangrikste. All in all, wat dink jy van Oranjewil Holiday Resort? First time here. So dis genuine skoon en daar's affissies en die gras is mooi gesny en soos Josh sê, ek meen dit was 'n uiters lekker dag gewees in terme van lekker sit en gesels. Julle, as die vis stadig is op die einde van die dag, moet ons besef dis nie altyd maklik nie, of dit nou winter of somer is, winter is moeiliker, maar ons het vis gevang. Ons was nie by die huis gewees nie, ons was by die waters. Yes, so weer eens Oranjewil Holiday Resort, dankie vir julle gasvryheid. Altyd lekker om by julle te kom kuier. Ons gaan verder oppak en die pad terugvat huis toe. Dit word vroeër donker nou. So rather safe than sorry. Ek en ons gaan hom soen.